Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 490, 490 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is by Imam M.A. Baker, die Heilige Quran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Episode 490, hoofstuk 51, die verstrooiering, Surah 51, Surah Ad-Dariyat, the winds that scatter. Die verstrooiering, hoofstuk 51, excuse me, afdeling 1, valsheid word verdoem. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. By diegene wat wyd en syd verstrooi, en hulle wat die laaste dra, wat die laste dra, en diegene wat maklik voorgaan, en by die deelgenote aan die saak, wat julle beloof word, is sekerlik waar, en die oordeel sal waarlik geskied. By die hemel vol van paaie, waarlik julle verskil van mening. Hy wat hom wil wegdraai, word daarmee van die ware geloof verlei. Vervloek is die leeuenaars, wat op die bodemlose diepte nie ag slaan nie. Hulle vra, wanneer sal die dag van oordeel wees? Dit sal die dag wees wanneer hulle in die vuur beproef sal word. Daar sal gesê word, smaak nou julle vervolging. Dit is wat julle wil verhaas. Maar die Godvreesendes sal te midde van tuine en fonteine wees, en daaruit neem wat hulle Heer aan hulle gee. Voor dit was hulle sekerlik onder die weldoeners. Gedurende die nag het hulle weinig geslaap, en in die môre het hulle om goddelike beskerming gesmeek, en van hulle rykdom was daar 'n billike aandeel vir die bedelaar en vir diegene wat te skaam is om te bedel. En op die aarde is daar tekens vir diegene wat sekerheid van geloof het, en ook in julle self. Kan julle dan nie sien nie? En in die hemele is julle onderhoud, en ook dit wat aan julle beloof is. By die Heer van die hemele en die aarde dan. Dit is inderdaad die waarheid wat julle praat. Lekker bly mense, alhamdulillah rabbil alamin.